King Price en Shosho. Versekering waaroor jy seker kan wees. Besoek kingprice.co.za. En ek kan vir julle sê, wat 'n week op die politieke front. Pieter de Tooy. Dis elke week wat 'n week. Elke week is 'n week. Ek dink wat gaan mens hierdie week noem? Gaan mens dit noem? Die week van die ambassadeur. Die week van die ambassadeur. André Peerbrink se boek, jy weet. So ons ambassadeur in Washington, Ebrahim Rasool, dis sy tweede keer wat hy gestuur word om die Suid-Afrikaanse ambassadeur in Washington te wees. Dis natuurlik 'n ongelooflik strategies belangrike posisie vir Suid-Afrika. Die verhouding tussen Suid-Afrika en Amerika is ons weet is baie stram en 'n ambassadeur se werk is om verhoudings te bou in 'n ander land se hoofstad. Hy's 'n diplomaat. Hy's 'n diplomaat. Hy bou verhoudings in die wetgewer, met ander woorde op Capitol Hill. Hy bou verhoudings met senior lede van beide die Demokrate en die Republikeinse party. Hy bou verhoudings met amptenare in die Withuis. Weet sy werk is om seker te maak dat Suid-Afrikaanse maatskappye toegang tot die Amerikaanse mark kry. Met ander woorde, hy het bande met groot maatskappye in Amerika. Dan moet hy bande bou met meningsvormers sodat wanneer daar 'n moeilike tyd is, dat hy hierdie verhouding kan bestuur. En natuurlik is sy enigste werk om Suid-Afrika se belang te beskerm. Wat gaan doen Ebrahim Rasool? Hy gaan kritiseer Donald Trump op 'n openbare platform van 'n Suid-Afrikaanse organisasie genoemd die Mapungubwe Institute of Strategic Reflection. Dit word bestuur deur Joel Netshitenze wat 'n voormalige Mbeki man was en hy vaar uit teenoor Donald Trump. Hy beskuldig Trump daarvan dat hy aan die hoof staan van 'n supremacist of 'n wit supremacist beweging in Amerika. Wêreldwyd, ja. Jy weet, skerp kritiek, jy weet, en natuurlik word dit opgetel deur die Amerikaners en hy word terstond uit die land uitgesit. Mense moet ook sê dat die keuse vir hom as ambassadeur aanvanklik waarskynlik miskien nou nie die beste van 'n keuse was nie. Nee, ek wil nou daarby kom, maar Dawie, toe ek daai nuus hoor, toe dog ek by myself, wat het hy gedink? Sy werk as diplomaat is nie om politieke uitsprake te maak nie. Dis nie oor kommentaar te lewer om te ontleed oor hoe die Amerikaanse samelewing besig is om te funksioneer nie. Sy enigste job is om seker te maak dat daar oop kanale is tussen Pretoria en Washington. En wanneer daar 'n krisis is, dat hy na mense toe in die Withuis en op Capitol Hill toe kan gaan. Hy kon nie, hy kan nie, en dit is al wat oorgebly het. So die skade wat dit gedoen het is, jy weet, die skade wat in ons verhouding gedoen het met Amerika afgelope maand of wat, is onberekenbaar. En hierdie is baie erg. Jy sit nie sommer 'n ambassadeur uit jou land uit nie. Veral nie 'n ambassadeur van 'n vriendelike land nie, of waarmee jy historiese bande het nie. So hierdie is 'n enorme krisis vir die verhouding tussen Suid-Afrika en Amerika. En dit kon voorkom gewees het, so baie ander goed. Weet jy, maar dit asof dit lyk dit vir my is of die ANC, spesifiek ek verwys na Johannesburg byvoorbeeld, uit hulle pad uitgaan om nie Amerikaners die hoenders in te maak. Dis 'n storie oor die Sandton. Ja, jy weet, so nou die Johannesburgse stadsraad wat gelei word deur die ANC, ook 'n koalisieregering insluitend Action South Africa en ander partye, het nou gestem om Sandton Rylaan, in die hartjie van Sandton, die belangrikste sakegebied in Afrika, te vernoem na Lila Galet, wat die Amerikaners beskou as 'n Palestynse terroris wat 2 vliegtuie gekaap het in die 70s en 80s. So die rede daarvoor is hulle wil hê die Amerikaanse konsulaat is op Sandton Rylaan. Ja. En as die naam gaan verander, nommer 1 Sandton Rylaan. En as die naam gaan verander, gaan die Amerikaanse ambassade sy adres op sy briefhoof moet verander na iemand wat hulle beskou as 'n terroris. Nou hoekom sal Johannesburg dit wil doen? Want hulle wil hulle vinger in die Amerikaners se oë druk. Dit is studentikose, infantiele, kortsigtige politiek. Nou probeer die presidentsie glo inmeng en sê hulle wil vir die ANC in die stad sê, ouens, nie 'n goeie idee nie. Los dit asseblief Sandton, maar dit lyk asof daar nou konflik is tussen die presidentsie en die stadsraad, want die stadsraad wil hoe dit vir my lyk, daar's nie sterk leierskap in die ANC nie. Dis wat vir my lyk. Dit is absoluut so. Met ander woorde, die president moet sê nee, dit gaan nie gebeur nie. Laat die boodskap affilter deur tot die caucus toe in Johannesburg sê dit moenie gebeur nie, maar hierso's 'n asprisheid. En ek dink die ANC bly vasgevang in hierdie bevrydingsideologie en politiek van 1985. Hulle kan nie daarvan loskom nie. Ek wonder wat hierdie week gaan gebeur. Maar ek praat volgende week. Dan is dit nog 'n week. Dankie dat jy weer by ons daar gemaak het. Weet as mens moetswillig jou oog druk in die grootste ekonomie in die wêreld, 20% van die wêreld se ekonomie vergelyk met Suid-Afrika se 0.3, 0.4% van die wêreldekonomie.